Dis Paas Sondag en vanoggend lees ek vir ons die gedig van Elisabeth Eybers, Opstanding. 3 dae was daar duisternis, alleen. Alleen in diep gelatenheid, soos in die sand 'n suiwer saad wat wag op son en reën, het al sy sterflikheid stil weggebrand. Die swaar en trae slakke van die vlees, sy onrus, vrees, verwarring en waan, het hy, een met die Vader en Gees, verheerlik in die lig laat opstaan. Die wagte kon in daardie gloed nie kyk. Die steen is afgewentel deur 'n wind wat uit 4 hemelstreke op die aarde stryk, dat dit vergruisel is tot stof en grind. En soos uit diepe duisternis 'n vlam staan hoog en rank die smettelose lam. Mag jy op hierdie Paas Sondag sommer net weer die Here se genade oor jou lewe voel. Mag jy onthou dat niks wat met jou gebeur jou ooit van sy liefde kan losmaak nie. Mag jy beleef dat jy nooit alleen is nie, omdat hy self in jou is. In hierdie môre, maar ook in elke ander môre van jou lewe.